Hallo en welkom by Farm Space. So, Kroonstad se Pro Tour is op en aan die gang. Almal stal uit. Ons praat bietjie met Basie Steyn van Foton. Hulle gaan ons bietjie vertel. Wat maak Foton hier? Wat maak Foton uniek? En hoekom jy 'n draai hier moet kom maak? Middag Basie, hoe gaan dit? Goed met jou? Goed, dankie. Is goed, is goed. So, soos ek sê, vertel my bietjie, Foton. Wat maak julle uniek? Ons het die bakkie bietjie na die boere toe gebring. Ja. Wat hulle uniek maak, dis die G7 en die V7. Die G7 begin op R399 000 rand. Die V7 hierso begin op R668 000 rand. Prys is baie belangrik vir die boere. Die werkverrigting vir die 4x4 is baie belangrik en die veiligheid van die twee voertuie is net so belangrik. Nou, kom ons gaan bietjie hierso by die G7. Jy sê 4x4? Ja, jy kry maar die 4x4 en 4x2, automatic en manual. Die 4x4 uitvermoë is baie baie betroubaar. Is baie baie goed, dit is getoets deur professionele mense. En die nuwe een wat ons gelons het laas jaar Desember is die V7 en die V9, maar dis die V7. Die V9 en die ander produkte sal 'n bietjie later hier wees. Sy 4x4 is baie baie goed. Dis ons noem die V7 die rowwe ene, die racket ene. Hoekom sê jy so? Hy het 'n spring suspensie, 'n veer suspensie, waar die V9 die spring suspensie het. O, okay. Hy het voor en agter het hy briekskoene, hy het ABS, EBD. En hy kan 'n pad baie lekker maak, baie kort maak. Nou basies sê vinnig vir my, hoekom kyk die boere na 'n V7? Die veiligheid wat jou familie in hom het, al die airbags en al die padveiligheid wat hy het, die ABS, EBD en al daai goeters. So hierdie is jou familiekar as jy nou op vakansie wil gaan, jy vat jou familie, jy pak alles en jy weet as jy in jou V7 klim, jy en jou familie is veilig. Dis korrek, ja. Die een is die workhorse en vir die 4x2 vir 399 is die regte double cab vir die boer wat net vir sy seun wil een koop of wil werk op die plaas of vir sy voorman wil koop. Okay, so hierdie een is maar meer soos jy nou gesê daai workhorse, daai geharde harde gat bakkie wat jy nie te veel gaan omgee as hy 'n krappie of 'n so op het nie. Dis sy brood en botter is om op die plaas te ry. Dis korrek, ja. En sy brandstof, sy dieselverbruik is baie baie goed. Wat is sy dieselverbruik? Hulle het hom getoets van die kliënte op Facebook, kry 7.2. Die ander kry beter. Dan kry jy as jy hard ry op die oop pad en jy worry nie oor die spoed nie, dan gaan jy af hier na 9 liter per 9 liters per 100 km toe. Dis ook nie te sleg nie, dis ook nie te sleg nie. Nou sê vir my Foton, as ek dit hoor dan klink dit nie soos die bekende name nie. Parte, diens, hoe werk dit? As ek 'n Foton kry, is ek verseker dat daar vir my dienste is daar handelaars om Suid-Afrika? Waar vind ek myself as ek 'n Foton kry? Ons het nou so 2 jaar terug in Suid-Afrika. Ons het baie groot warehouse, parte warehouse in Hermanstad, Pretoria. Die mense wat ook nie weet nie van die produkte word gemaak in PE, word gebou by die fabriek. En ons het parte daarso, ons het verskriklik baie parte. En ons het 64 handelaars landwyd met 'n 24 uur bystandsdiens landwyd. So ek weet as ek 'n Foton koop, die naverkope dienste is daar, die parte is daarso. So al wat ek eintlik moet doen is ek moet net die kleertjies wat ek kom insoek. Dis korrek, ja, en jy sal nie spyt wees jy het 'n Foton nie. Basie, hoekom moet die boere by Pro Tour wees môre? Hulle moet kom kyk na al die uitstallings wat hier so is, al die plekke en al die mense wat hulle produkte hiernatoe bring. Ons bring dit na die boere se voorstoep toe. Basie, als van die beste. Sien julle môre. Baie dankie, sien julle môre almal. Heerlik. Daar sê, dit was basies Steyn hier van Foton. So hy het vir ons vertel dat hierdie meneertjie hier agter jou is vir die familie en daai een is vir die mense wat werk. So, as jy belangstel om vir jou 'n Foton te kry vir jou plaas, sien ek jou môre by die Pro Tour Kroonstad. Dis hier van Farm Space af. Tot volgende keer. Groete.